Hi, goeiemôre wêreld, Edgar J Peterson. Ek is vanoggend in Hoofstraat en ek is hierso by 272 Hoofstraat, Paarl. Hoekom klink dit so bekend? Want dit is CTech en ek is vanoggend saam met George de Lange. Goeiemôre, George. Jy het vir my baie vinnig gesummons. Ek moet 'n draaitjie kom maak. Hoekom is ek hier? Is ek in die moeilikheid? Wat gaan aan? Edgar, glad nie in die moeilikheid nie. Jy het 'n fantastiese reputasie en jou kanaal EJ Breaking News is super effektief. Ons het dit gesien. Welkom Paarl, welkom Wynland by 272 Main Road. Dit is waar die Cirtec gebou is. En ons het hierso 'n experience center, 'n Epson center wat jy kan inloop en kom kyk na ons masjiene. Dis 'n boardroom waar die publiek kan kom benut. En die rede hoekom ek jou geroep het, EJ, want ons het so 'n week terug by Cafe Frenchie 'n besigheidsontbyt gehad. En dit is waar Cirtec ons verwysingsinisiatief geloods het. So as jy van 'n besigheid weet wat 'n maand tot maand printer nodig het en jy verwys hulle na ons toe, is daar R1000 op die spel. So ek is hier vanoggend om die wenner aan te kondig en dis niemand anders as Edgar J Peterson nie. So baie baie geluk. Die besigheid wat jy verwys het, is Brown Family Funerals en hulle het gister by ons gesien 879 maand tot maand ooreenkoms aangegaan vir 899 'n maand. Ons is trots om sy eenmansaak te bemagtig. En ek wil graag die oorhandiging vir jou doen, Edgar. Wow. Julle, hier is 500 mense se R2 vervat. En hierdie R1000, baie baie dankie sê ek dat julle by julle woord gehou het soos ons gesels het vroeër. George, dit spreek tot twee dinge. Een, sê ek se commitment om die besigheid te groei en mense saam met hulle op hulle journey te vat, in die geval EJ Breaking News, en dit spreek ook tot EJ Breaking News se impak en sy effektiwiteit in die gemeenskap. Ek wil ook van die geleentheid gebruik maak om te sê dankie Mona Ashley Brown van MA Brown Funerals. En dit sê as 'n man wat nou 'n besigheid begin het kan instap en 'n printer kom vat by George, dan beteken dit julle is regtig oop vir enige een om sy besigheid te kom groei en julle is bereid om op pad saam te stap. Absoluut. Daar's geen langtermynkontrakte nie. En jy weet, ons help eenmansake, ons help groot skole, groot corporates. As jy vas is in 'n kontrak, nie laat dit jou stop nie. Ons het die fondse om jou te kan uitkry en vir jou meer flexible terme met 'n nuwe masjien te sit. Ons doen 0% eskalasie maand tot maand. Ons gee vir die krag en die keuse in jou hand om enige tyd binne 30 dae te kan op of afgradeer, om 'n keuse te kan maak. Ons groei saam met jou. So asseblief, kom drink 'n koffie by ons en ja, kom verwelkom ons in die Paarl. Kan ek hierdie vir jou gee in jou Ek hande? wil nou juist vra, gaan ek die cheque kry of gaan ons dit so staan? Ek wil hom nie self vashou nie. Ek wil dit net oorhandig. Julle kyk net hierso. R1000 met die komplimente van CTech en dis 'n belofte wat gemaak was. Verlede week het ons gebreakfast by Cafe French. Ons het nie net lekker geëet nie, ons het besigheidsstrategieë gebespreek. Dit werk vir George, dit werk vir EJ Breaking News. Dit kan ook vir jou werk. Jy kan natuurlik ook kontak maak. Jy kan ook verwysings gee. Jy kan self natuurlik ook die geleentheid gebruik maak om direk vir George se kontak, vir hom 'n paar verwysings te gee. Dit kan omgeskep word in besigheid vir CTech, maar dit kan ook in kontant geomskep word vir jou. Laaste gedagtes, George. 100%. Net weer eens dankie vir jou ondersteuning en ons kyk na 'n blink toekoms. Ons is deel van die gemeenskap en ja, EJ Breaking News, baie dankie. Dit is 'n fantastiese kanaal vir jy weet, groot verskeidenheid van media wat gebroadcast word. Dit is waar dit saak maak hier in die hart van Paarl. So baie dankie en geluk. Ek moet jou blad skud. Laat ek ook. Baie dankie George, baie dankie CTech, baie dankie aan die CTech span en baie dankie aan MA Brown Funerals vir die belegging wat julle maak in julle eie besigheid en so ook vir ons bemagtig en vir ons help om verder te kom met hierdie R1000. Edgar J Peterson vir EJ Breaking News. Ek is hier by CTech by 272 Hoofstraat in die Paarl.